kyk na die eerste vraag. Hier staan, Janine is een wereldberoemde blommekenner en sy kruis die volgende rose. Rooi kleur en dan staan daar twee hoofletter R'e hier aan die kant. Is in hierdie type roos die dominante oor wit en dan staan daar twee klein letter R'e langsaan. En jylle gaan achterkom, sodra jy een hoofletter sien in dit wat jy gaan skryf, dan moet jy weet, dit is die oorheersende een, dit is die dominante een. Jy kyk nie eers na die klein lettertjies nie, want die klein lettertjies gaan verwys na recessieve, ondergeskikte. Nou wat jy nou gaan doen is die volgende, jy moet lees jou som, en dan begin jy hier op hierdie bladsy, gaan jy nou skryf wat jy gekry het. Soos byvoorbeeld, sy kruis 2 homosigotiese blomme, en hier is die inligting, een rooi en die ander wit, en bestudeer die nakomelinge sorgvuldig. Nou die beste raad wat ek vir julle kan gee is, jy moet nou uitgaan vind, waaroor gaan hierdie? Wie is dominant? Wie is recessief? En hou in gedagte, jy moet die letters van die alfabet gebruik wat hulle vir jou gee. Soos byvoorbeeld, as ek die bladsy so hou, sien julle daar staan, rooi kleur, en dan is daar twee hoofletter R'e, is in hierdie type roos die dominante oor wit. So wat jy doen is, jy skryf een hoofletter R, want dit is wat hulle vir jou gesê het, en jy skryf dominante geen vir rooi, en jy sien ons dit gaan oor rose. Dan gaan lees jy weer, rooi kleur is dominant oor wit. En sien jy, ek skryf nie een klein letter W nie, want die W vir wit is nie van belang nie, dit gaan oor rooi rose. En daar het jy moes geskryf, hoofletter R is die dominante geen vir rooi rose. Dan skryf jy een klein letter R, want dit is die ander ene van die hoofletter, maar hierdie keer is dit die recessieve geen vir, en het jy gesien, dit gaan oor wit rose. So heel eerstens moet jy die letters bepaal. Dan begin jy, jy skryf altyd P1, die P staan vir parents, wie is die ouers in hierdie kruising? Jy gaan skryf fenotype. Fenotype verwys na die voorkoms. Jy kyk mos altyd van buiten af eerste. Die voorkoms, dit is waarvoor fenotype staan. So hoe lyk hierdie parents? Sy daar staan, sy kruis twee homosigotiese blomme, een rooi, en skryf jy rooi, en die ander wit. Dan skryf jy wit. So P1 is die parents, die eerste stel ouers. Hoe lyk hulle aan die buitenkant? Hulle fenotype, hulle is rooi en hulle is wit. Volgende ding wat jy skryf is nou genotype, die gene op hulle kromosome. Hoe gaan dit lyk? As jy na die vraag weer kyk, daar staan sy kruis 2 homosigotiese blomme. Homo verwys ons altyd na dieselfde. So dit gaan in hierdie geval wees 2 van dieselfde letters, of dit nou 2 hoofletters is of 2 klein letters. So die genotype sê sy kruis 2 homosigotiese blomme. Die een is rooi. Verstaan julle hoekom daar 2 hoofletter R'e staan? Want volgens jou resep is dit, die hoofletter R is mos vir dominante geen vir rooi. Het julle gesien, ek skryf 2 hoofletter R'e, want die sin ek het gesê, dit is homosigoties rooi. Hierdie een moet 2 klein lettertjie R'e hee, want die 2 klein lettertjie R'e, as jy na jou resep kyk, staan dat dit is recessieve geen en dit is vir wit blomme. Nou hierdie ouers het jy mos geleer, hulle gaan nou deur meiose gaan, meiose, want daar die, tydens meiose moet daar die ouers
gamete maak, soos wat ons geleer het by voortplanting en by my ose. As jy kyk na daardie blom, hy kan net hoofletter R of hoofletter R aan hierdie situasie gee. Hierdie ene kan net 'n klein letter R of 'n klein letter R gee. Die volgende stap wat jy nou gaan skryf, nou skryf jy F1. Onthou jy die P1 staan vir Parents 1. Hierdie F1 staan vir familie, die eerste moontlike familie wat uit hierdie situasie kan kom. Jy skryf net onder dit bevrugting, want jy weet mos, gamete kan met mekaar versmelt tydens bevrugting. En nou uit hierdie kombinasie gaan jy die volgende doen. Jy trek vir jou 'n blokkie en daai blokkie, dit staan bekend as 'n punnet blok. Jy trek vir jou so blok. Kan ek 'n bietjie hoër opskuif? Hy lyk so. Jy trek hierdie blokkie dood, want jy gaan hom nie gebruik nie. Ok, nou hou jy dit wat daai kan staan, skryf jy 1 R daar, die ander R daar, hierdie 2, daar's die 1, daar's die 1. Nou, as jy kyk, sien jy as jy daar die 1 met daar die 1 kruis, jy moet altyd die hoofletter eers skryf, want hy is mos die dominante ene. As jy daai 2 met mekaar kruis, jy skryf eers die hoofletter en dan die klein letter. As jy daai 2 met mekaar kruis, dan skryf jy eers die hoofletter en die klein letter. En as jy daai 2 met mekaar kruis, kry jy dit. Nou skryf jy weer aan die buitekant. Fenotipe. Onthou julle fenotipe het verwys na voorkoms. Hoe lyk hierdie moontlike organismes, hierdie moontlike rose in hierdie geval? Sien julle almal van hulle, daar's 100% van hulle, want hierdie blokkie is 25, 25, 25, 25. Dis die persent kans wat as daar die gamete by mekaar sou uitkom. So dis waar die 100% vandaan kom. Onthou julle fenotipe, die voorkoms. Hoe lyk hierdie ene as jy na hom kyk? Omdat hy 'n hoofletter R het, en jy kyk na jou boonste resep, dan weet jy, hy is rooi. Moenie eers na daai klein ertjie kyk dat hy byvoorbeeld 'n rooi roos is met wit spikkeltjies nie. Daai ert beteken moenie eers na hom kyk nie. So almal van hulle, omdat hulle almal 'n hoofletter R het, is hulle almal rooi rose. Met ander woorde 100% van daai kruising gaan vir jou rooi rose gee. En net soos van tevore, na fenotipe skryf jy genotipe. Onthou, genotipe is as jy na die letters kyk, hoe lyk hulle op hulle kromosome en hulle gene. Sien julle daai het 'n hoofletter en 'n klein letter, hoofletter klein letter, hoofletter klein letter, hoofletter klein letter. So dis hoekom daar 100% van hulle almal uit dieselfde. Maar het julle gesien die ene het 'n hoofletter en 'n klein letter? As jy boontoe kyk, was die sin gewees hierdie verwys na Janine se homosigoties, het hulle dieselfde letters gehad. Daar's ook homosigoties want is dieselfde letters. Maar hier het jy 'n hoofletter en 'n klein letter. So jy kan nie meer sê hulle is homosigoties nie. Hierdie keer praat jy van hulle as hetero sigoties. En die rede hoekom hulle hetero sigoties is, want hulle is verskillend. Hulle het 'n hoofletter R en 'n klein letter R. En dan wil ek net vir julle wys wanneer hulle hierdie vraag merk. Hulle gee vir jou 'n halwe punt vir die P1 en die F1. En soos wat julle nou weet, sê maar jy vergeet die P1 en jy skryf net F1, gaan jy nie daai halwe punt kry nie, dan kry jy niks. So dit moet wees P1 en F1. Jy gaan sien, hulle gee vir jou dikwels 'n punt vir die fenotipe, hoe lyk daai ouers aan die buitekant? Jy kry altyd 'n halwe punt vir my ose en halwe punt vir bevrugting, want jy weet, my ose moet eers gebeur en dan bevrugting wat plaasvind. Hierso by die gamete gee hulle altyd vir jou 1 punt, want as jy dit reg uitgewerk het, dan weet jy wat die gamete is.
Hier is het dikwijls andersins. Wie dit hangen van vraag tot vraag hoeveel punten hulle nodig het. Maar, hulle gee altijd vir jou punt daar en hulle gee punt vir jou daar. So as jy weet, P1, F1, jy weet van my oos en bevrugting, dan gaan het altijd reg wees. Jy moet net seker maak dat jou recept daarbo reg is. So, as jy kyk na die vraag van Janine, sien julle, hulle het gesê, 1A, wys die F1 nakomelinge in 'n panet vierkant. Nou, jy het jy geskryf F1, daar is ons die F1, hier is ons die panet blokkie wat hulle van praat. Dan, 1B, wat is die fenotype van die F1 generasie? Die fenotype van die, daar is ons die F1, so as hulle vir jou vra, wat is die fenotype, dan staan daar, hulle is allemaal rooie rose. As jy kyk na, kom ons gaan kyk na C, die vraag was by Janine, wat is die genotype van die F1 generasie? Jy weet ons nou waarom te kyk vir die F1, en jy gaan kyk na die genotype, so jou antwoord gaan wees 100% heterozygoties, hoofletter R, kleinletter R. By vraag 1.D staan daar, is die nakomelinge van die F1, en jy weet waarna om te kyk, is die nakomelinge van die F1 generasie homo of heterozygoties vir rooi blomme? F1, jy het gesien hulle is rooi, maar omdat daar 'n hoofletter R is en 'n kleinletter R, weet jy die antwoord van 1D moet wees, hulle is heterozygoties. 1E, wat sou die kleur van die blomme wees as daar nie dominansie was nie? Met ander woorde, jy het nie 'n rooi en 'n wit roos gehad nie. Die rooi is nie oorheersend oor die wit nie. En die wit is nie oorheersend oor die rooi nie. So net soos wat jy met verf maak, as jy rooi en wit sou meng, dan word hy pink. So die antwoord vir 1E gaan wees, as daar nie dominansie is nie, dan gaan al Janine se blomme se rose pink wees.